van julle het al so gevoel? Okay, nie so nie, so. Stoksiel alleen. Het jy al so gevoel? Het jou boetie so gevoel? Ja. Alleen, een kant. Ja, dis waar. My boetie het al so gevoel. Ja, dis baie, baie waar. Soms voel jy net, ja, jy word half, kyk hy maatjies, tik, en daar by mekaar, maar jy is een kant gestoot. Jy is alleen. Dis nie lekker nie. Wie van julle het al so gevoel? Ek dink almal het al so gevoel. Wie het nog nie so gevoel nie? Waarom sê ek jy jok? Okay. Ons almal voel soms so. So stoksiel alleen. Daar's 'n liedjie. Speel vir ons daar 'n liedjie. Wie of julle hierdie liedjie ken nie? Maar ons gaan net so 10 sekondes speel van hom. Buite waar die wyntjie daar die honde huil, waai my weg, sy maak my mal. Nou loop ek maar die paadjie alleen, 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 stap ek deur die storm, dit reën, reën, reën. Buite waar die wyntjie daar die Weet, ons, ou Kurt Darren lyk my ook alleen, leen gevoel, nê, nee, met daai liedjie. So, kom ek vra dit andersom. Wie van julle het vriende? Steek gewoon op, wie het vriende? Alright, Migie, sê gou vir my, wat is jou vriend se naam? Ben was jou vriend se naam. Neville. Right, Marisa, wat is jou vriend se naam? Okay, fyn. Thomas, het jy maatjie? Wat is jou maatjie se naam? Johan. Okay. Johan, wat is jou maatjie se naam? Michael. Okay. En wat is jou maatjie se naam? Austin. Awesome Austin. Wow, daar's hy. Ons is allemaal maatjies. Jy ook gou sê, wat is jou maatjie se naam? Zia. Leila. Okay. Ons is lief vir mekaar. Daar sê, wat is jou maatjie se naam, Dina? Elmarie. Amarie. Amelie. Alie. En wat is jou maatjie se naam, François? Aye. Baie mooi. Aye, wat is jou maatjie se naam? Sê hard. En Zack ook. Is Frans ook jou maatjie? Ja, daar sê hy sê, ja. So, weet jy wat? Dis waar. Mense het baie maatjies ook. Mens het net een maatjie nie, jy het 'n paar maatjies. Ek het 'n paar goedjies saamgebring vandag hier. O. Wat gaan jy doen as ek hom aan het? As ek nou hierdie tekkie aantrek, wat gaan ek moontlik doen? Ek gaan draf, ek gaan hardloop, jy's reg. En as ek hierdie aan het? Ja, omtrent slaaptyd, dis reg. Min of meer slaaptyd. As ek hierdie aan het, ho, ho, gaan ek dans. Dis gewoonlik, waar trek ons die goed aan? Waar is die groter kinders? Uitreik. As ons uitreik het toe gaan, ons het gewoonlik sop, nat, modder, alles. Dan trek ons hierdie met die uitreike wat ons doen. Right. En as ek nou hierdie aantrek, waar gaan ek heen? Jy gaan rugby speel. Jy is heeltemal reg, Herman. Ja, so het 'n mens verskillende skoene wat jy verskillende goed gaan doen. En baie keer dieselfde, presies dieselfde met maatjies. Ons het verskillende maatjies. Kom ons kyk gou wat sê die Bybel gou. Spreuke 17 vers 17 oor 'n vriend. Hy sê die volgende: op 'n vriend se liefde kan jy altyd reken. Hoor daai mooi woorde. Op 'n vriend se liefde kan jy altyd reken. Jou broer is daar met die oog op jou nood. Ons het baie vriende. Jy het miskien 'n vriend, as jy bietjie sukkel met wiskunde, dan weet jy wat se vriend om te bel wat goed is in wiskunde, dan bel jy hom. Sê, ek sukkel bietjie, kan jy my help met wiskunde asseblief? So jy maak nie misbruik van hom nie, jy vra hom net, help my net met wiskunde. Hy sal sê, ja, is reg, en jy gee hom 'n sweetie na die tyd en sê, baie dankie. Of jy het miskien 'n vriend, as jy het jou skool, huiswerkboek by die skool vergeet. En jy kan nie jou huiswerk doen nie, want jy weet nie wat dit is nie. Dan weet jy, oh, daai vriend moet ek bel, want hy is verantwoordelik. Hy gaan vir my die regte huiswerk gee. So ek weet hoe om te bel. Dis miskien 'n ander vriend, as jy met die wiskunde. Of dan het ek 'n vriend wat sport doen. Rugby, netbal, cricket, allerlei lekker dinge. As jy dit wil gaan doen, dan bel jy 'n sekere ou. Sê, oh, kom ons gaan doen sport. Of miskien stokperdjies. Wat doen ons daai ding daar bo in die links? Loom, ja, loom bands, dis reg. Ouens wat saam met jou gaan loom wat nou met almal 'n stokperdjie het of jy bou model vliegtuigies. Dis miskien 'n ander vriend wat jy miskien bel. En dan jy maar 'n mal vriend. Kyk gou daar. Dis die oom. Jy het 'n mal vriend. Oom Mark is nou my oom mal vriend. Maar weet jy, dit is 'n vreugde en 'n fees en iemand wat net goed is vir jou. Jy het iemand nodig. Ek wonder wat hier toe maak se foto daar ingesit. Eintlik so ene. Jy het so iemand nodig wat vir jou net vreugde gee en opgewonde gee en dit is net lekker om met saam met so ou te wees. Jy het miskien so 'n vriend. Of dan het jy miskien 'n vriend wat jy van kleintyd af het. Wie van julle het nog maatjies? Wie's nou al tieners wat 'n maatjie het van 3 jaar oud? Van 3 jaar oud af was julle maatjies? Daarso. Christian. Wie is nog steeds 'n maatjie van jou, Christian, wat jy al ken van kleintyd af? Christian. Fokus. Wat 'n maatjie het jy van kleintyd af? O, Elmarie. Okay. Hy wys net so, Elmarie. Ja. Kom ons hoor, wie het al 'n vriend van wat al 30 jaar jou vriend is? Van julle wat hier sit. Hier's 'n paar. 40 jaar? Daar's een daarbo. Hierso, iemand wat al 50 jaar 'n vriend het. Wow, hier's 'n paar al. Daarbo 60 jaar al 'n vriend het. Sjoe. 70 jaar al 'n vriend het. Okay, nou stoot ons 'n bietjie ver. So dis vriende al 60 jaar, vriende saam mekaar. Wys jy het sulke vriende ook. Ons sien hulle nie elke dag nie, maar is nog steeds 'n vriend van jou. En dan het jy 'n vriend wat natuurlik deur dik en dun saam jou is. Jy kan enigiets deel met daai vriend. Dis so. Vandag gaan ons praat oor vriende. Oor hoe maak ons vriende? Wat moet jy maak om vriende te maak, maar wat moet jy ook nie doen nie? Wat is die verkeerde goed wat jy doen om vriende weg te jaag? Nou, daarom is dit nou tyd vir Poppekas. So kom vorentoe. Thomas sê, ek kan nie wag nie. Daar is hy, tyd vir Poppekas. Presies. Ek gaan hierdie eers oop. En dan sal ek, nadat hierdie klaar is, as ek begin praat, sal ek my hand sal. Okay. Is jy reg? Hoe is het, Thomas? Hey, ek sê, hoe is het? Goeiemôre, maatjies. Sjoe. Ek het julle lanklaas gesien. Goeiemôre, Gert. Oh, Henk, ek is daarom bly. Die eksamen is verby. Jippie! Ja, maar die eksamen was hierdie jaar sommer baie maklik. Wat? Is jy van jou kop af, man? Eksamen is nooit lekker nie. Ja, Gert, want jy leer mos nooit nie. Hey, ek het nie nodig om te leer nie, want die departement sit my deur. Daar's 'n klomp van die ouens wat hier sit wat so was. Ja. Dit is slim, maatjies hierdie. Maar daai tye is verby, hoor. Hey, Kor, ek is vandag 'n bietjie hartseer. Nou, hoe? So, Gert? Kan ek iets met jou deel? Praat, ek luister. Hier diep in my hart, diep, daar waar 'n toiletpapier nie kan bykom nie. Nou Gert, jy is welkom, praat. Ek luister, praat. Weet jy wat? Jy is my enigste vriend. Ek wag vir mense om vriende te word, maar niks gebeur nie. Jong, Gert, vriende, hulle kom nie sommer net aangeloop na jou toe nie. Jy moet moeite doen. Dag manne. Manne. Dag. Hey, wie is jou manne? Manne nogal, jou vetkop. Ek het nie met jou gepraat nie, jou platpadda. Luister, jy is so dik, jou bloedgroep sê seker KFC. Stadig nou julle twee. Jo. Julle twee is al twee lekker ongeskik. Dis hy wat hom so groot mond hou, man. Hy, ek loop sommer. Speak to the hand. Ai, Gert. Geen wonder jy het geen vriende nie. Hoekom? 'n Mens praat mos nie so met ander nie. Hy sê net hallo en jy noem hom sommer vetkop. Maar hy het vetkop. Hy het 'n groot vetkop. Hy lyk soos 'n blaas op die vis. Maar 'n mens sê dit nie. Het jy jou tande geborsel? Dit stink. Ek praat nie altyd die waarheid. Ai, Gert. Jy sal nooit, maar nooit vriende hê as jy so is nie. So sê jy. Of nee, so sê ek. Maar dan lieg die vriende vir my. Ai, ou Gert. Gert, jy verstaan nie, beteken nie jy moet lieg nie. O. Jy moet net mense se gevoelens in ag neem. Wat gevoelens? Moenie mense seermaak nie. Ja? Sien jy dit nie baie mooi in mense raak, Gert? Veral daai girl, sy's mooi. Ai, Wat? Gert. Ja? Luister nou mooi. Ja? Jy moenie vriende gaan maak nie. Ja? Jong, nee, Henk, jy is nou so te mekaar soos 'n verkleermannetjie op 'n smartie boks. Hoor nou mooi. Okay? Jy moenie vriende gaan probeer maak nie. Gaan wees 'n vriend vir iemand. Oh, dis diep hoor. Baie diep. Nee, diep. Ja, kyk waar mense hulp nodig het. Gaan help die mense en so maak jy sommer vinnig maatjies. So moenie sit en wag nie. Gaan uit, kyk wie hulp nodig het en help. So word 'n mens vriende, Gert. O, Verstaan jy? o ja, o kor my Wag, pel. Ek moet loop. Saartjie wag al vir my. O, okay, jy's 'n goeie ou en ook baie diep. Geen wonder jy sukkel nie met die eksamens nie. Okay, dankie. Cheers. Sien vir jou, Gert. Nee, wag. Ek wonder waar is Skoer? Ek het vir hom gesê hy moenie laat wees nie. Ek wonder waar is hy? Het julle maatjies vir Koer gesien? Met wie het hy gepraat? Met Gert? Hallo, Saartjie. Jy's laat! Waar was jy? Ek hoor die maatjie sê jy was alweer by Gert. Ek wag nou al 'n goeie halfuur vir jou. Ek het net 'n oomblik gestop om met ou Gert te praat. En Gert wou net nie ophou luister nie. Ja, Ek is eintlik vies vir ou Gert. Hy maak my kwaad. Hoor ek my naam? Huh? Ja, ek is baie baie vies vir jou. Ag, ou girlie. Hoe dan so? Ons het dan so lekker saam gekuier in die eksamentyd. Ja, ek weet hoekom. Hey, what's it? Ek weet want Grietjie het my vertel hoekom. Ja, o, so sy het uitgepraat, né? Ja, ek weet alles. Ja, okay, alright. Jy is nie van nie die slimste in die klas nie en jou opsommings is die beste in die klas. Maar Ek het jou nie meer nodig nie. Die eksamen is verby. Jou opsommings het gewerk en ek gaan nou deurkom. So. Ek is nou so kwaad, ek loop sommer by. Ai Gert. 'n Mens misbruik mos nie ander mense nie. Ja, 'n mens doen as jy wil deurkom. 'n Boer maak 'n plan. Ja. Dis hoekom jy nie vriende het nie. 'n Mens spans nie op iemand nie. Ek was nie naby jou spons nie, stupid. Nee man. Wat jy gedoen het is nie reg nie. Jy het Saartjie net gebruik vir haar opsommings. Dis nie reg nie. Dis misbruik. O, dis verkeerd. Ja. Ons het nou oor 'n paar goed gepraat oor vriendskap. Ja, wat is nommer 1? Ek het gesê, vriende kom nie van self nie. Jy moet moeite doen. Nommer 2? Onthou, ek is nog besig met 1, hoor. O, sorry. Ek is stupid. Ek gaan nie sê ja nie, hoor. Dankie. Maar as jy net in jou dop kruip en net in jou huis sit, sal jy nie vriende hê nie. Okay, Jy moet moeite doen. En nommer 2, kom nou man. Kyk waar mense hulp nodig het en gaan help. Nommer 3. Ooh, Gert, Ja. moenie ongeskik met mense wees nie. Oh. Jy jaag hulle net weg. Dis hoekom jy nie vriende het nie. Ha, dit maak sin. Wat's nommer 4, hè? En jy moet ook luister wat jou vriende sê. Nie net heeltyd wil nie. Wow, het jy al jou tande geborsel, hè? En nommer 5? Moenie vriende misbruik nie. Soos wat jy gemaak het met Saartjie. Okay, ek sal probeer om dit te onthou. Ek gaan moeite doen om hierdie vakansie met vriendskap in te gaan. Baie mooi. Weet jy wat is 'n ware vriend? Maatjies, nee. Weet julle wat is 'n ware vriend? Hulle weet nie. Hulle weet. Ek gaan sommer vir jou sê, man, hulle weet Okay, al. ja. Maar 'n ware vriend is iemand wat alles van jou weet en nog steeds van jou hou. Wow, dis nog steeds diep. Sê dit weer gou. 'n Ware vriend Ja. is iemand wat alles van jou weet en nog steeds van jou hou. Net soos jy. Dankie jou Gert. Ja. Jy is ook 'n goeie vriend. Kom ons gaan surf. Ja, is 'n goeie plan. Ja, bye maatjies. Bye maatjies. Bye. Bye, bye. Bye. Bye bye. Doe maar, hulle kan net bly gou. Julle kan gou nog sit hier soos julle wil. Ons is amper klaar. Net gou vinnig. Nee, het was nie ekkie. Was nie ekkie? Kom ons praat gou oor vriende. Ons het 'n paar goed geleer vandag. Die eerste is van vriende. Ons vriende gebeur nie sommer net van self nie. Ons moet moeite doen. As jy net in jou kamer wegkruip en nooit uitgaan en dink, "Almal gaan my maatjies word." Gebeur nie. Werk nie so nie. Jy moet moeite doen. So jy moet gaan kyk waar het mense hulp nodig. Nou gaan help jy maatjies. As maatjie hulp nodig het, gaan help hom. Weet jy wat, so word 'n mens sommer vinnig vriende. En dan moet 'n mens nie ongeskik wees, het julle gehoor? Gert sê sommer vir hom, jou vetkop. Ja, is dit mooi? Nee, is nie mooi nie. Ons moet nie dit doen nie. Dis nie mooi reg nie. En dan moet ons mooi luister wat ons vriende sê. En die laaste ene is ons moet nie spans op maatjies nie, nê. Ons moet nie misbruik maak van maatjies nie. Sê dit onthou. So gaan maak, ou moet as jy vriende wil hê, gaan help ander maatjies. En dan gaan jy sommer vinnig vriende maak. Right, dankie. Gaan sit gou-gou.